Ek neem u nou verder na die proses van Takbok Trust in terme van artikel 235 van die grondwet. Toe ons die geel en rooi tekens begin waarneem in 1996 en met die goedkeuring van artikel 235 wat beslag gee aan hierdie hele konsep van onderhandeling en die Volksstaat Raad en die akkoord, het ons die buiteparlementêre proses begin as Takbok Trust. Die trust is gebaseer op die volgende grondslag en ek wil dit graag vir u op die tafel sit. Die grondslag vir die trust berus op artikel 31.1. Artikel 31.1, ook komende uit die Afrikaner Akkoord proses, maak in 'n mindere mate voorsiening vir etniese groepering en vir regte binne die etniese kultuurverband. So ook artikel 29, die tweede artikel, wat ons die reg gee vir ons eie skole, selfs dat die staat daarvoor moet betaal uit ons belastinggeld. Dan het ons spesifiek artikel 235 as grondwetlike beginsel of grondslag 2.3 ingeskryf, wat voorsiening maak vir die totale besleg van selfbeskikking. U sien dat ons die breë spektrum in die trust ingeskryf het, met die uitsluitlike doel om dit buite die parlementêre proses verder te neem. Maar daar was 'n baie belangrike proses wat ook vorentoe gekom het. Ons moes die trust by 4 geleenthede wysig om aan die wetgewing en al die beslag van trusts te kan voldoen, maar tydens van hierdie wysigings het die meester van die Hooggeregshof vir ons gevra dat die trust wat voorsiening maak vir die Afrikaner, wie is die Afrikaner? Daar was vir ons uitdruklik gevra, is dit almal wat Afrikaans praat, of wie is die Afrikaner by uitstek? Ons kon nie 'n definisie kry van die Afrikaner wat ons kon gebruik nie. Ons het navorsing laat doen en het uiteindelik hierdie definisie aangebied wat die grondslag vir ons binne die trustverband en die akkoordverband as Afrikaner eien, en dit is, Afrikaner beteken 'n protestants Christelike persoon van Europese afkoms, wat 'n Christelike volks eie lewens- en werkbeskouing handhaaf, en wat 'n taal en 'n kultuur wat eie is aan die Afrikaner volk handhaaf. Krities belangrik, dat ons met die omskrywing van die Afrikaner as 'n volk, beslag gee aan kategorie E, of kategorie 5, van selfbeskikking, maar ook vir die Afrikaner per se, om in te pas binne die internasionale reg, maar ook binne die ooreenkoms, dat die volk het 'n reg tot selfbeskikking. 'n Etniese groepering se sogenaamde vereistes kategorie 1 tot 3 en selfs in 'n mate 4 maak nie voorsiening vir selfbeskikking nie. Dit is etnies-kulturele regte wat afgedwing word. Ons hou ons daarmee ook besig, want dit kan ons nou doen, maar die uiteindelike doel is om die Afrikaner as volk binne sy eie selfbeskikkingsproses beslag vorentoe te neem en vir ons uiteindelik ons eie grondgebied wat ons onderhandel het en wat die internasionale reg voorsien te manifesteer en uit te bou op die pad vorentoe. Om vir u die proses saam te vat, Takbok Trust het buite die parlement begin om aan onderwys en sport en medies en ander kultuurregte beslag te gee. Ons was betrokke na 2001 toe die konsepwet van die tafel geneem is, het ons in 2001 teen die einde van die jaar en ook 2002 sekere dele uit die akkoord uit in die hof gaan toets. Ons het nie die akkoord per se in die hof gaan toets nie. Ons het van die regte wat daarin verskans is gaan toets. En die reg tot eie onderwys, wat eintlik in artikel 29 van die 96 grondwet ook ingeskryf is. Ons het daardie saak gewen met die FH Oendal Hoërskoolsaak en ons het die uitspraak gekry, weliswaar ooreenkomsuitspraak wat die hof bekragtig het
in 2002 en die nagevolge daarvan was op 16 Junie dat ek aangeval was in my huis deur die ANC groepering wat later basies geïdentifiseer is. Who've been in charge of this municipality. They actually have on their payrolls Izinkabi. You know, these professional killers. They are paid monthly. So they are held in reserve. So that one day I'm going to say, go and kill so-and-so. They say they are actually paid by the municipality, our people, retainers. Ek het dit oorleef, daar was 'n saak gemaak van moord en nogtans het die saak verdwyn. Dit is nie van belang nie. Wat van belang is, dat die trust het hom besig gehou met hierdie prosesse en die grootste sukses wat ons gehad het, was met sport. En dit gaan ons vir u in 'n ander video volledig verduidelik. Binne hierdie proses het ons begin onderhandel met internasionale befondsing vir die Afrikaner, vir ons eie skole, ons eie bloedbank, ons eie mediese fasiliteite, sowel as ander kultuurregte. Ons het befondsing bekom vanuit Europa uit, humanitêre befondsingsprosesse wat tot ons beskikking gestel is. En ons het, toe hierdie befondsingtafel toe gekom het, was ons gevra om die regering daarvan aan kennis te stel en toestemming by die regering te kry. Ons het die proses moet die departement handel en nywerheid tafel toe gebring en die proses by hulle geloods en ek wil graag vir u net 'n bewys daarvan op die tafel sit. Ek hou aan u voor die notulen van die vergadering wat ons met die departement handel en nywerheid gevoer het op die 4de Junie 2015 om hierdie prosesse wat gebaseer is op die uitkomste van die akkoord en ons regte soos in die grondwet vervat, met hulle te onderhandel, sodat ons die befondsing kan opneem. Hierdie is basies die notulen bewys, en dan gaan ek vir u 'n bewys gee van die brief of aansoek wat ons aan DTI voorgelê het op hulle aanbeveling. Ons het op die 3de Maart 2016 hierdie voorlegging by DTI geliaseer op hulle aanbeveling na die eerste 2-3 vergaderings wat ons met mekaar gesprek gevoer het daarop. En u sal sien dat ons in hierdie proses voorsiening gemaak het en ek wil dit graag vir u wys wat op die tafel geplaas was. Spesifiek die geld wat hier te sprake was van die projekte en dan die projekte wat sou gegaan het vir skole, 2 Afrikaner universiteite, 'n bloedbank, ander mediese fasiliteite. En nadat ons dit op die tafel gesit het, het die departement begin terugkrabbel en gesê, maar hierdie is net vir wit mense, of dis net vir Afrikaners. So ja, dis in terme van artikel 235 en artikel 31 en artikel 29, en ons het 'n argument met mekaar opgetel. Die uiteinde is, ons het kort voor die hof se deure gedraai, waarop hulle ingestem het en vir ons die volgende magtiging gegee het. Ek hou aan u graag voor die antwoord wat ons uit die departement uitgewurg het van een van hulle direkteure, en hy's vir u helder geel omlyn, en dit sê kortliks, we do not write recognition letters. Dis waarvoor ons gevra het, want dis wat die buitelandse befondsers van ons gevra het. Investors must negotiate funding themselves. Wat hulle by implikasie gesê het, ons gaan julle nie help nie, julle moet maar opsnork in julle eie befondsing onderhandel. Ons is nog steeds met daai proses besig, en ons het befondsing gekry, en is 'n proses wat ons nou deurlopend mee besig is. Ek wil afsluit met hoe het generaal Viljoen weer by ons betrokke geraak. In 2015, toe ons teespoed optel met hierdie proses, met die aankondiging van onteiening van grond sonder vergoeding, het die befondsers vir ons 'n tweede versoek gestuur en gesê, julle moet seker maak dat as julle hierdie geld investeer, dat dit nie onteien sal word nie, dat dit nie onder hierdie proses van onteiening van grond ingesluit sal word nie. Ons het met die departement geskakel, hulle wou nie met ons praat nie, en hulle wou ook nie eers met ons 'n vergadering hou daaroor nie. Die gevolg is, ek het vir generaal Viljoen
op die plaas gekontak, van hom gesê, generaal, jy moet inkom. Ons proses is nie afgehandel nie, wat ons nou moet doen is, ons het tot op 'n punt gekom, waar ons hierdie proses nou hof toe moet neem. Want, u sien, die internasionale akkoord het dit ingesluit. Hoewel ek dit nie vir u gewys het nie, dat so 'n proses voor die hof gebring mag word, ook dat so 'n proses ook deur internasionale mediasie tot stand gebring moet word. Ek het generaal Viljoen van die plaas gaan haal, ons het die prosesse begin aan mekaar sit, en Viljoen het vir my in 2019 'n beëdigde verklaring gegee, waar hy al sy dokumente, sy magte en bevoegdhede na ons oorgeteken het, en ek hou dit graag aan u voor. Wat ek vir u hier voorhou, is generaal Viljoen se beëdigde verklaring, wat die prosesse uiteensit, en ek gaan dit baie vinnig hier oorgaan. Ek sal verkies om dit nie aan die groot klok onnodig te hang nie, want dit gaan eintlik by die laaste paragraaf, waar ek vir u wil sê, wat handhaaf oor magte en bevoegdhede, en dit is dat generaal Viljoen, nadat ek aan meneer Benny van Sail met verskeie instansies vergadering gehou het vooraf, om te kyk of ons 'n liggaam tot stand kan bring, om die akkoord as proses, namens die Afrikaner vorentoe te vat, en ons totaal misluk het. Generaal Viljoen het siek geword, en ons het hom uiteindelik gekry, dat hy vir ons 'n verklaring beëdig het, en hy moes dit oorteken, sy magte en bevoegdhede, en hy het dit in hierdie paragraaf, ek is bewus van die voorgenome hofsaak, wat deur luitenant-kolonel Louis Smits ten opsigte van hierdie saak bedryf word, en ondersteun dit met alle kennis en verantwoordelikheid. Dit is duidelik dat slegs deur 'n grondwetlike internasionale hofsaak sal die uitstaande saak 'n beslag kry, waarbinne aan die ooreengekomen ooreenkomste werklik inhoud gegee sal word. Ek magtig verder ook dat kolonel Smits enige verder dokumente namens myself mee mag handel in hierdie saak, geteken en beëdig en verklaar voor 'n kommissaris van ere op die 5de Februarie 2019. Sedert daai tyd het ons al hierdie dokumente gevat, by professor Andries Raad in die Vrystaat gaan aflaai. Hy het ingekoop om vir my te help met die proses om hierdie dokumente te ontleed, regsopinies te skryf. Ons het met ons prokureurs wat ons aangestel het, Kusyn, Hertzog en Horak, begin om regsopinies te kry oor van die dokumente. Ons het gereël dat ons 'n internasionale advokaat, professor Dr. Daniel Müller, wat Kosovo se saak in die internasionale hof gedryf het, en wat dit steeds daarmee werk by die internasionale hof, te nader. Ons het vir hom 24 dokumente vertaal aangestuur. Hy het vir ons 'n bepaalde regsopinie gegee, wat baie positief was, en ek gaan vir u die bewyse nou op die tafel sit, en het ons uiteindelik gevorder tot op die punt, waar ons 'n saak saamgestel het met al die dokumente. Hierdie saak behels nou 3 spesifieke regsgronde, en ek wil hulle vir u op die tafel sit. Met die samenstelling van al die dokumente het professor Andries Raad vir ons 'n synopsis opgestel in terme van die gemene reg en die grondwet van Suid-Afrika, soos wat dit tans tot ons beskikking is. Hy het hierdie synopsis saamgestel uit die inhoud van nou bykans 300 en indien nie meer as 300 dokumente nie, en wat die regsmoontlikhede vir ons is, en hoe om hierdie proses te benader, indien ons 'n hofsaak voorberei vir die hof, maar ook om dit tot beskikking te hê vir binne die internasionale reg. En om daarvoor voorsiening te maak, gaan ek u verwys dat die regsopinie van die internasionale advokaat, professor Dr. Daniel Müller, wat 'n senior advokaat in die internasionale reg is 'n professor aan Parys Universiteit. Hy's van Duitse afkoms. Hy het Kosovo se saak hanteer, soos ek vir u genoem het, en hy het na ons dokumente gekyk, en hy het sekere bevindings gemaak, onder meer dat daar baie beslis in terme van die akkoord belangrike raakpunte is wat die akkoord geldig maak. Weliswaar is die akkoord nie 'n internasionaal afdwingbare ooreenkoms nie, vir die eenvoudige rede dat 2 van die state wat by hierdie akkoord betrokke was, dit nie fisies onderteken het nie. Die 4 ambassadeurs wat daarbey betrokke was, het
teenwoordigheid is wel aangeteken op 'n gesertifiseerde kopie van die akkoord. Maar hulle het fisies nie die akkoord onderteken nie. Maar ons het met sy hulp die proses aan die gang gesit om sertifiseringsbriewe te kry wat daardie aspek spesifiek vir ons toelig en vir ons daardie hekkie oorbrug dat die akkoord groter internasionale betekenis kry. Hy het wel bevind met die dokumentasie wat ons gegee het, en ek wil dit vir u voorthou wat hy hier vir ons gegee het. Hy sê in hierdie spesifieke paragraaf, I think there's a lot of misunderstanding concerning the question whether the Afrikaner Akkoord is an international treaty. My short answer is it is not, omdat daai twee lande nie onderteken nie. But this doesn't render the accord any less valuable for the issue of self-determination. Indeed, it doesn't really matter, because the accord could still be seen as an instrument setting out obligations entered into by South Africa as a state in respect of Afrikaner self-determination. This remains absolutely relevant and critical, including the first step in the process, in other words, re-establishment of the Volksstaat Council. With your permission and instruction, I propose to develop these points in some detail in legal opinion or a note. Wat hy vir ons sê, die Volksstaatraad wat wederregtelik afgeskaf is, moet ons dringend terugkry deur middel van wetgewing, want die proses is nie afgehandel nie. En daardie Volksstaatraad was 'n korrekte regsproses, deel van 'n parlementêre proses en is wederregtelik gestop. Dis een van die aspekte wat ons gaan nader. Nadat ons vir generaal Viljoen gaan terughaal het in 2015 om ons te help, het daar ander verskeie instansies ons te hulp gesnel en betrokke geraak. En een daarvan is Dr. Pieter Groenewald, aan wie ek baie erkenning gee in hierdie proses. Hy het onder meer vir ons 'n dokument op die tafel gesit wat beskikbaar was, wat nie tot ons beskikking was aanvanklik nie, en dit was geteken deur Cyril Ramaphosa en Dr. Corneille Mulder. Hulle het 'n ooreenkoms geteken op 20 Oktober 1995 wat die akkoord spesifiek bevestig het. En nou het dit vir Cyril Ramaphosa as hoof-ANC onderhandelaar met sy handtekening betrokke gemaak by die proses. Maar ons het dit verder gevat. Op ons versoek het Dr. Pieter in die parlement 'n vraag gevra en daarna het hy 'n tweede vraag vir Corneille Mulder gevra om te vra in 2019 en dit aanhangig gemaak in die parlement dat ons wag dat die ANC beslag moet gee aan hierdie proses. Chairperson, I want to say there's one outstanding matter. That is section 235 of the Constitution that deals with self-determination. It also determines that national legislation have to determine what happens with section 235. There's an accord between the Freedom Front, the African National Congress and the government in 1994. Chairperson, I appeal to you that we meet, that we take this step forward to ensure that Section 235 of the Constitution, which deals with self-determination, taken forward. Ek dink dit is die enigste artikel in die grondwet wat bepaal dat nasionale wetgewing wel geskryf moet word wat nog nie geskryf is nie. So in daardie opsig het ons ook 'n grondwetlike verantwoordelikheid en plig. Aanvanklik het die president meneer Ramaphosa nie daarop geantwoord nie, maar die tweede keer het hy wel geantwoord. Ek lees vir u kortliks wat in die Hansard opgeteken is as bewys. Yes, the answer is yes. I'm prepared to enter into that type of discussion. Dit is nadat Dr. Groenewald en Dr. Mulder beide gesê het die akkoord is 'n uitstaande proses en hierdie proses moet die een of ander tyd beslag kry. En hy het verder gesê, and I look forward to a dialogue between us to discuss precisely the issues. And I do, Dr. Mulder, Honorable Mulder, recognize that there are concerns, and there are concerns that we need to sit down and talk about. We did
do quite a lot of work in that regard leading up to 1994. Dit is totdat die akkoord geteken was. We used to be able to sit and chat about these matters, and now we have been caught up in a process of governance, and we now need to start again to engage in these types of discussions. So I would like to extend a hand to you and say, yes, we will set time aside to have those types of discussions. Fireside chats for that matter. Thank you very much. Nou, aan die president. Meneer Ramaphosa, ons is lang al verby die proses om braaivleisvure te sit en praat. Daar was 'n onderhandelde, getekende, internasionaal erkende proses. Dit was geïmplementeer deur die wysiging van 'n grondwet met strukture parlementêr gekoppel wat geïnstalleer was. Daar was 'n konsep grondwet. Daar's 'n permanente artikel in die huidige grondwet, artikel 235 geskryf. Ons stel nie belang in jou praatjies nie. Ons stel belang in die implementering van dit wat ons bereik het. En dis nie praatjies nie, dis die praktyk. Dis waarna ons uitsien. Afsluitend. Ons is besig, nadat ons meer as 40 miljoen rand aan hierdie hele proses spandeer het, om befondsing probeer bymekaar te maak vir 2,5 tot 5 miljoen rand, om die saak finaal voor te berei met ons senior advokate, met ons professors wat vir ons leiding gee, en as meer as een, met advokaat Daniel Müller, wat geïntegreerd sal toetree en wat ons moet invlieg met sy span, om saam met ons om die tafel te sit, sodat ons hierdie aansoek tafel toe bring. Die basis van ons aansoek is, grondwetlike beginsel 34 en die akkoord bestaan, dis wetlik, en die ANC se onteieningsproses maak wederregtelik inbreuk op hierdie proses wat nie afgehandel is nie. Met ander woorde, hierdie proses moet gestop word totdat ons Volksstaatraad proses, die akkoordproses, afgehandel is. Ons het nie 'n keuse nie, maar ons moet in hierdie aansoek ook vra dat die Volksstaatraad heringestel moet word as liggaam om vir ons die Afrikaner se proses vorentoe te neem na die hofsaak, selfs net as ons dit reg kry om 'n hofinterdik by die hof te kry, en die proses sal iets wat anders word, want by uitstek sal die Volksstaatraad nou 'n Afrikaner verteenwoordigende raad word, wat deur 'n verkiesing tot stand gebring moet word, wat deur die verkiesingskommissie gehanteer sal moet word, en waarbinne die Afrikaner as 'n groep politieke partye mag deelneem en 'n verkiesing hou, sodat ons eie volksraad kan saamstel, as dit dan so wyd mag strek. Ek vra vir u, as u belangstel, ons het 'n forum begin op Telegram, u is baie welkom om die forum op te soek. Daar's baie meer inligtingstukke as wat ek vir u voorhou, ons trek al kort by die 30. Dit is krities belangrik dat u gaan lees waaroor die proses gaan. Dit is nog belangriker dat u gemeenskap sal mobiliseer. Sonder u steun in die gemeenskap en sonder u hulp steek ons vas. En die ANC is met 'n onteieningsproses besig wat alles negatief gaan beïnvloed indien ons dit nie betyds gestop kry nie. Ek wil dit graag vir u op die tafel sit, dat niemand anders kan namens ons optree nie. Daar's geen ander groep wat dit sal doen nie. Dit gaan nie die ANC wees nie. Dit gaan ook nie die huidige parlementêre proses wees nie. Binne die internasionale reg is dit krities noodsaaklik dat ons onsself bewys. En net ek en u kan dit doen met ons aksies wat ons gaan deelneem. Ons het hierdie stadium bereik waar ons tyd min geword het, ons regte in alle opsigte, ook ons reg tot grondbesit word bedreig, soos wat ons aan die voorgehou het en die proses uit die ANC. Daardie regte kan ek en u beskerm, deur nou saam te werk, deur u gemeenskap byeen te bring, maar meer nog, om betrokke te raak in die proses. U het 'n belangrike saak wat u vir u self moet antwoord. Wat gaan u aan u kinders sê, en aan die kleinkinders sê, wanneer u oud is, en hulle die dag vir u kom vra, en hulle hierdie gegevens en feite lees wat beskikbaar gaan wees? Pa, ma, wat het jy gedoen
om my regte te beskerm. Ons vra vir u dat u kennis sal neem. Hierdie proses is vir die Afrikaner as 'n volk, nie as 'n etniese minderheid nie, nie as 'n kultuurgroep nie. Hierdie is 'n beslag van die Afrikaner as volk wat deur ons navorsing sedert 1652 15 republieke en 2 landdrosdistrikte as Afrikaner eenhede tot stand gebring het, wat meneer de Klerk afgeteken het in 1994, wat ons buite die Codesa proses lewend gehou het, aan die gang gehou het, halfpad deur wetgewing en parlementêre prosesse lewend gehou het, totdat almal handdoek opgegooi het. Hierdie proses wat ons tot u beskikking stel, is nou in u hande. U is nou deel daarvan. Die verantwoordelikheid lê nie net by my, die paar professors en 'n paar ander persone, dit lê by u individueel. U moet nou daardie verantwoordelikheid opneem. Wys nou u staal as Afrikaner. Neem u verantwoordelikheid op en raak betrokke.